Goeiemôre, goeiemiddag, goeienaand en welkom by Straatwys. Nou gister sit ek en kyk vir die see en ek besef net weer, dis nie net mooi nie, daar is 'n wysheid daarin opgesluit. Elke golf wat inkom en elke golf wat terugtrek, dis nie chaos nie, dis ritme, dis orde, dis balans, dis hoe die natuur asemhaal. Die see hardloop nie net vorentoe nie, hy jaag nie net nie, hy druk nie net nie, hy kom en dan gaan hy. Hy gee en dan neem hy terug. En juist daarin lê sy krag. En toe tref dit my, ons leef nie altyd so nie. Van kleins af is ons geleer, jy moet doen, jy moet werk, jy moet druk, jy moet jaag, jy moet regkry, jy moenie ophou nie, jy moenie terugstaan nie en moenie rus nie. Maar niemand leer ons regtig hoe om terug te trek en stil te word nie. Niemand sê vir jou dis reg om stil te raak nie. Niemand sê vir jou dis belangrik om stil te raak nie. Niemand sê vir jou dis in die terugtrek waar jy weer krag kry nie en daarom is dit belangrik nie. En daar gebeur dit wat met baie mense gebeur, jy brand uit. Want jy probeer leef soos 'n golf wat net vorentoe breek die hele liewe tyd, sonder om ooit weer net 'n bietjie terug te trek. Maar kyk mooi na die see. Sy krag lê nie net in die slaan nie. Sy krag lê in die ritme van slaan en terugtrek. Dis soos 'n pyl in 'n boog. As jy wil hê die pyl moet vlieg, moet jy hom eers terugtrek. Jy moet spanning bou, jy moet fokus kry, jy moet rigting kies en korrel. En dan laat jy los. En dan is daar krag en impak en doelgerigtheid. Maar as jy nooit terugtrek nie, gebeur niks nie. Dan bly die pyl net 'n versiering teen die muur of net in jou koker. En as jy net terugtrek en nooit los nie, dan is al daardie spanning wat jy gebou het verniet. So die lewe is nie of nie, dis en. Dis aksie en rus, dis druk en loslaat, dis vorentoe beweeg en terugstaan. Selfs die Bybel wys vir ons hierdie ritme. Prediker sê daar's 'n tyd vir alles, 'n tyd om te plant en 'n tyd om uit te trek. Jesus self het dit geleef. Hy het mense bedien en wonderwerke gedoen, maar dan het hy homself onttrek, stil geword, berg toe gegaan, alleen met God. Hy het nie net gegee nie, hy het ook ontvang. En dis waar ons die pad mis. Ons dink die krag lê net in doen, maar eintlik lê die krag in die balans. Selfs jou drome werk so. Jy kan nie net jaag nie. Partykeer moet jy terugstaan, partykeer moet jy reflekteer, herkalibreer en weer jou fokus regkry. Want daai terugtrek is nie 'n verlies nie. Daar's nie fout daarmee nie. Dis voorbereiding. Dis deel van die spel. Dis soos asemhaal. Jy kan nie net inasem nie. Jy moet uitasem ook. En miskien is dit waar jy nou is. Miskien voel jy staan stil in jou lewe of jy beweeg agteruit. Maar wat as dit nie agteruit is nie? Wat as dit net span is voordat jy skiet? Wat as God besig is om jou terug te trek, nie om jou te breek nie, maar om jou verder te vat as ooit tevore? Want die waarheid is, die see verstaan iets wat ons vergeet het. Krag lê nie net in vorentoe nie, krag lê in ritme. En die lewe werk nie in of nie, dit werk in en. En miskien is jou volgende deurbraak nie in meer doen nie, maar in beter terugtrek en rustig word in jou lewe. Ek hoop jy het 'n wonderlike dag en tot ons weer saam stap, mooi loop.